Daar's hy, vriende, ons is terug. Ek het die sirloin uit die Weber uitgehaal. Hy's reg. En ek kan nie wag om hom te sny nie. Kom ons kyk gou 'n bietjie. Hoe lyk hierdie ouetjie? Kyk net hier, my liefie. Oh my soul, hy trek eintlik uit mekaar uit, kykie. Kom ons kyk daar. Vat 'n stukkie hierso. Ek het hierso. Hy was so 20 minute in die Weber gewees. So hy's medium rare as jy nou daar kan kyk. Doeksag, doeksag. Dit is presies wat hy is. Baie baie lekker. Geniet hom. Sien jy? As hy, vriende, ons is terug vanaand met die braaibroodjie challenge en ons probeer die beste braaibroodjie kry. Ons het nou laasweek so 'n bietjie van 'n flop gehad. Die kaas het nie lekker getrek nie volgens my vrou. Ons het vanaand weer gemaak. Kom ons kyk gou hoe kom hierdie braaibroodjies uit. Ooh, ek dink hy's 'n wenner die keer hoor. Kom ons kyk. Hy moet natuurlik trek soos my vrou sê die kaas. Kom ons kyk. Kyk hoe trek hy daar. Niks getrek nie. Liefie, ek dink ons het 'n wenner hierso. Hy's baie baie lekker. Ek gaan nog 'n happie vat. Ons probeer weer. Okay, is 'n bietjie, so bietjie. Okay. Die kaas trek, hy's absoluut heerlik. Ek het ons te wenner gekry.